Right, my oulike hyperslim graad 11. Ons het geparabool en omdat hulle so hyperslim was, het ons nou die hyperbole klaargemaak. Maar nou is in die tyd van die virus. En ons allemaal kyk het na die grafieke van hoe hulle sê die virus gaan exponentieel dit toeneem in al die lande. So julle ken nou hierdie grafiek so baie goed. En omdat ons in die virus tydperk leef, moet ons nou hierdie video's kyk. En nou gaan ons dan ook so met die exponentiële funksie vir jou verduidelik, dan is jy in die virus en grafieke sommer klaar uitgesort. Goed, so kom ons kyk gou weer vinnig, wat weet jy? In graad 10 het jy een vergelijking gehad, A beter mag X plus een Q, ek hoop jy onthou hoe werk hy, al wat nou bygekom het is die P-waarde. So ons weet nou uit die parabool en die hyperbool, dat die P-waarde laat die grafiek nou links of rechts skuif. Maar ons weet ook dat die A en die B en die Q-waarde is maar diezelfde als wat ze gedoen het in graad 10. Nou kom eens kyk gou vinnig weer, wat doen die A-waarde van een exponentiële grafiek, wat doen die Q-waarde en die B-waarde? Nou die belangrijkste is die Q-waarde. Ons weet een gewone strijd exponentiële grafiek, leeg gewoonlik, hy kom al hoe nader aan die X-as, maar gaan nooit deur nie. So sy asymptoot was gewoonlik die x-as. Maar zodra daar nou een keywaarde is, dan gaan die asymptoot op en af skuif. Right, so die eerste belangrike ding wat mens gaan teken by exponentiële grafiek is die asymptoot. Nou, as ek dan sien die a-waarde van die grafiek is positief, dan kan jy weet, hierdie exponentiële grafiek gaan bokant die asymptoot lê. Hier in die skets kan jy sien, die stippellyntjie sê vir jou nie noodwendig, dit is die x-as nie, dit sê net, die grafiek is bokant die asymptoot. As die a dan een negatief is, dan reflekteer die grafiek en dan lê hy onder die asymptoot. Nie noodwendig onder die x-as nie, net onder die asymptoot. Goed, nou die volgende belangrike ding is dan die b-waarde. Nou die eerste plek definieer ons die b-waarde groter as 1, so dit gaan een getal wees soos 2 of 3, maar ook een breek groter as 1. Sodra die b-waarde groter as 1 is, dan kan jy dadelijk weet, hierdie grafiek sal een stijgende grafiek wees. As die a-waarde dan negatief is en hy reflekteer, sal hierdie stijgende grafiek een dalende grafiek word. Right? En dan het ons gesien, as die b-waarde dan nou een breek is, tussen 0 en 1, byvoorbeeld as ek so gesê het, y is gelijk aan 1/2 tot die mag x, dan weet ek dat grondtal is nou 'n breuk kleiner as 1 en dan is hy dalend. Nog steeds as die a-waarde dan positief is, lê die dalende grafiek bokant die asymptoot. As die a-waarde negatief is, word die dalende grafiek 'n stygende grafiek. So nog steeds bepaal die asymptoot vir jou watter kant jy die grafiek gaan teken van die asymptoot, die a-waarde bepaal dit, ekskuus. Goed, nou baie belangrik, hoekom net daai stukkie? As ons sê b is in die vergelijking 1, dan beteken dit jy kry y gelijk aan 1 tot die mag x. So wanneer ek x enige getal maak, gaan die hele tyd kry y gelijk aan 1, wat dan so 'n horisontale lyn is en nie 'n eksponensiële grafiek nie. So dit hoekom hy nie gelyk aan 1 mag wees nie, maar hy is groter as 1 of kleiner as 1. Daai grondtal kan ook nie 'n negatief wees nie. As daai grondtal 'n negatief is en ek het 'n tabelmetode gebruik, sou jy gesien het dan sy positief, dan sy negatief, dan sy positief, dan sy negatief, dan vorm hy nie 'n egalige eksponensiële grafiek nie, maar hy lyk soos 'n hartklop. So dit is hoekom ons sê die b-waarde groter as 'n 0 moet wees. Right, so kom ons gaan kyk gou vinnig, hoe teken mens nou weer al hierdie grafieke? Baie belangrik, ek het dit nou hier so vir jou geskryf, in potlood. Ons gaan gewoonlik net die y-afsnit en x-afsnit nodig hê om te teken. As ons dit het, dan gaan ons maklik die eksponensiële grafiek kan teken. Nou, 'n eksponensiële grafiek het altyd 'n y-afsnit. Wanneer hy 'n x-afsnit het, sal wees as die a-waarde positief is, met ander woorde hy lê bo die asymptoot, die grafiek lê bo kan die asymptoot, maar as die q-waarde dan negatief is, dan beteken dit dat hy het gesak onder toe en dan beteken dit hy sal iewers daardie x-as sny.
So as die teken van die A-waarde en die asymptoot verskil, sal jy altyd 'n x-afsnit hê. En dan gaan ek net daai twee bereken en dan gaan jy hom kan teken. Ek wil asseblief jou vra om my baie mooi self deur die vorm en die invloed van A te gaan kyk in jou handboek. Ek gaan net saam met jou deurblaai nie, ek is seker jy kan lees. So ons gaan net gou-gou 'n voorbeeld doen hoe teken mens dan nou enige eksponensiële funksie. Goed, so hierso het ek eenetjie uitgedink. Hy het 'n A-waarde, hy het 'n B-waarde, hy het 'n P-waarde, hy het 'n Q-waarde. Nou voor jy om teken, gaan beplan net hoe dink jy behoort so grafiek te lyk. Dit help baie as jy 'n prentjie het. Nou die eerste ding is, ek kan dadelik sien die grondtaal is 'n 2. Wat beteken 'n gewone stygende grafiek. Hierdie 2 sê vir my, oké, okay, daai stygende grafiek gaan styg en bly, gaan nie reflekteer nie. Hy moet bokant die asymptoot lê. Waar lê die asymptoot? Die asymptoot lê by -4. Wat sê x min 1? Min 1 beteken die grafiek het na regs geskuif. So jy gaan een of ander stygende grafiek hê wat bokant -4 lê en omdat die A-waarde en die Q-waarde se tekens verskil, gaan ek wel 'n x-afsnit kan bereken. Right, so kom ons gaan doen dit dan. Die metode is ons werk 'n x-afsnit en 'n y-afsnit uit. Nou ek gaan gou vir sommer direk 'n toetie wys. Eerste plek die x-afsnit, ek maak y 'n 0. Maak seker ek vat eers die 4 oor, deel met 'n 2. Probeer dan altyd die grondtalle dieselfde maak sodat jy die eksponente gelyk kan stel. In graad 12 gaan ons jou leer wat doen jy dan as jy sien die grondtalle kan nie dieselfde wees nie. So sê net maar daai kant was 'n 3. Dan gaan ons vir jou graad 12 wys hoe om so 'n vergelyking op te los. So in graad 11 behoort jy dan vir die x-afsnit wel die grondtal dieselfde te kan maak. Stel die eksponente gelyk, kry die x-afsnit. Die y-afsnit baie maklik, ons maak dit vir x en 0 en onthou 2 tot die mag min 1 is 'n half. En dan weet ek 2 maar met 'n half kanselleer uit en jy kry die y-afsnit. As ek hom dan gaan teken, ek gaan nou na die rooi goetertjies vir jou wys, dan beteken dit ons gaan eers dadelik daai asymptoot inteken, dat ek dit 'n liniaal kry. So hier by -4 gaan teken jy eers dadelik die asymptoot in dat jy weet die grafiek gaan nader maar nooit deur nie. Die x-afsnit is by 2. Die y-afsnit is by -3. Ons weet hy moet stygend wees, so ek gaan nie so teken nie. Hy moet stygend wees en hy moet nader gaan die asymptoot maar nooit deur hom nie. So as ek hom gaan teken, gaan hy stygend deur die y-afsnit, deur die x-afsnit en daar is die eksponensiële grafiek. So ons merk, het jy die x-afsnit, die y-afsnit en die asymptoot geteken, dit is jou 3 punte. Goed, nou kyk baie mooi wat ek hier in rooi gesê het, daai 2 punte is genoeg dat jy kan weet hoe lyk die vorm. As jy sien, daar is nie 'n x-afsnit nie, anders ek sien die teken van die A en die Q-waarde is dieselfde, dan sal jy moet 'n tabel opstel. Nou by die tabel is 'n goeie punt, jy gaan nog steeds die y-afsnit anyway uitwerk en dan kies jy 'n -1 en 'n 1 in die tabel om dan daai tabel, ag daai grafiekse vorm te kry. Jy sal sien by voorbeeld 15 in jou handboek is die x-afsnit en die y-afsnit dieselfde punt. Hy gaan daar deur die oorsprong. So sodra ek sien hy gaan daar deur die oorsprong, het ek te min punte om die grafiek te teken, dan sou jy ook 'n tabel moet gaan opstel om genoeg punte te hê om hom te gaan teken. Alraight, geniet die eksponensiële grafieke. Ek is doodseker jy gaan dit regkry en vir jou gaan baie maklik wees.